Môre môre. Dis Dinsdag 17 Junie en ek hoop jy het regtig 'n geseënde dag tot dusver. Ek wil vandag iets baie eerlik met jou deel. Het jy al ooit gedink, ek luister na soveel geestelike goed. Ek kyk preke, ek volg reëls, ek luister podcasts. Is dit nie genoeg nie? Maar weet jy wat? Jakobus 1 vers 22 sê vir ons: Wees daders van die woord, nie net hoorders nie, anders bedrieg jy jouself. Dis 'n ernstige stelling. Dis soos om by 'n restaurant te sit, honger te wees en net na die kelner te kyk hoe hy kos bedien, maar jy eet nooit self nie. Jy kyk hoe ander mense eet. Die Bybel sê God se woord is soos brood. Jy moet dit breek, jy moet dit inneem. Jy moet dit proe. In Psalm 119 staan daar geskrywe: Ek het U woord in my hart gebêre. Nie net gehoor nie, maar gestoor, onthou, gehoorsaam. Dis nie op 'n TikTok nie. Dis nie op 'n app nie. Dis tussen jou en God met 'n oop Bybel. Die Griekse woord vir hoorder is akroates. Iemand wat net passief luister. Maar dis nie wie jy is nie. Jy is nie 'n toeskouer nie. Jy's 'n deelnemer in God se plan. Jy's 'n draer van sy woord. Kom ons bid saam. Here, ek wil U werklik ken. Ek wil nie net luister nie. Ek wil leef. Help my vandag om stil te raak, my foon neer te sit en U woord oop te maak. Leer my om 'n dader te wees. Maak my honger na U waarheid. Heilige Gees, bring my tot aksie. Jesus, ek wil U volg met my hele lewe. In Jesus naam. Amen. En onthou, jy is dalk die Bybel wat iemand vandag moet ontmoet. En hoe jy leef vandag, hoe jy praat, hoe jy liefhet, hoe jy stil raak met God, kan net dalk die manier wees waarop iemand Jesus raak sien. Ek hoop jy het 'n geseënde dag en dat jy vandag nie net sal luister nie, maar dat jy sal leef.